Welkom by Facebook Vergeet Nie. Season 2. Saam met my mooi vrou Anet. Let's do it. Let's do it. Okay. So jy het hier gesê so like I was saying, I pitched up for my date with Taylor tonight. And so did 13,000 teenagers, teenage kids. Bummer. The date was great nonetheless. So obviously het ek probeer cool klink. Ek was in Amerika. Taylor Swift het opgetree. I'm excited to see Taylor Swift as well. Joe and I, we're going to try and give Taylor Swift a high five. En ek het besluit ek gaan kyk. I don't care what people think. Real men can listen to anything they want to listen. Real men are Tay Tay fans, it seems. To be honest, ek het gedink sy is smoking hot en baie mooi vrou. Sy is definitief 'n mooi vrou met baie talent. En 13,000 teenage kids also thought so. Ek hou van hoe jy dit gesê het. Dis soos half, ek weet nie, cute. Ek like, dis baie cute hierdie status. Is eintlik, jy kan sien is 'n tiener wat hierdie status gemaak het, maar ek neem aan jy was in jou tienerjare toe jy dit gedoen het. Nee, ek was 23. Ek Oh, sou gedink dit is iemand wat 13 jaar oud is. Ja, nee, maar Oh, nou judge ek. haar konsert was awesome nonetheless. Okay, 5 jaar terug, dis nie so lank terug nie. As iemand 'n ouma verloor het, sy sit hier voor my met haar flikker aan, gereed om in 'n one-way met baie verkeer in te draai. #Can'tLook, #TrafficLife, #Joburg, #ArmeOuma. Wow, jy het legitly baie likes gekry op hierdie comment, hoor. Ek weet, en shout out vir my pa Dewald Botha. Heel duidelik doen jy iets reg as jou pa jou Facebook status updates like. Ag, shame. Ek kry die oumaatjie eintlik regtig jammer, maar ek kan net soos imagine hoe snaaks dit moes wees. Jy ry en hierdie tantjie sit daar. En hoe gaan sy hierdie verkeerde baan inry? Ja, die status is based on a real event. Ah, okay. In Joburg. Ja, in Johannesburg. Ek glo die ouma het survive. Ek hoop so. Ja, ek dink so. Pos gaan net daar. Moenie myne pos nie. Okay, 8 years ago het jy gesê, "Although the world is full of suffering, it is also full of brave people who are overcoming it." #LW. #LW vir liefde wen. Ek is nogals bly om te sien my status updates was nie all bad Dit nie. improve. Ek moet sê dit improve en dis baie mooi, soos ek moet sê dat ja, daar is, ek dink ons is in so 'n gebroke wêreld, maar daar is baie mense wat net ja, Daagliks oorkom. En veral in hierdie tye waarin ons vandag leef, hierdie laaste jaar was hectic met COVID Corona. en die pandemic en daar's baie brawe mense wat dit oorkom elke dag. So keep standing strong, fighting the good fight, stay positive. Come on. Okay, dis dit. Soos julle kan sien, is ek so single soos 'n Pringle. Chippy. Chippy. En as ek so na al my status updates kyk van back then, kan ek verstaan hoekom. I'm really looking for somebody I can feel special about. And I don't encounter people like that very often. And I'm hoping you're one of them. Ek love hierdie. Dit maak my so lag want soos so single soos 'n Pringle chippy. Dit lyk like, ek weet It's nie. happy go lucky but still single en heel duidelik was daar twee mense wat saam met my single was. Ja, jy het definitief aandag probeer kry deur hierdie op te sit dat jy single is. Jy het nie jou status verander nie, jy het actually gesê so single soos 'n Pringle chippy. Ja. So there you have it. Oh, ja. Ek's nie meer single nie. Nope. Dankie I'll tog. take it. Ek weet nie of ek sou enigiets gesê het op hierdie comment nie. Soos dit is nogals bietjie dodgy, my lief. Okay. If this is what he wants and it's what she wants, then why is there so much pain? Ew. Dit voel vir my of jy hierdeur 'n baie deep black Emo. period gegaan het. 2008 was my hare lank en swart en ek het na baie emo musiek geluister. Kan jy raai wie hierdie lirieke geskryf het? O, so dis lirieke. Ja. Ek wou gesê dit moet iewerste uit wat is daai Superman series, daai Oh, Smallville. Smallville uitkom. Somebody save me. Want hy was 'n huge Smallville fan. Maar as ek nou moet raai, sal ek sê wat is daai band, American Rejects? All American Rejects. Swing, swing from the table sound. All American Rejects? Goeie raai, maar ongelukkig is dit Blink-182 se Stay Together for the Kids. I see them every day. We get along, so why can't they? If this is what he wants and it's what she wants, then why is there so much pain? So here's your holiday. Hope you enjoy it this time. You gave it all away. Hey, dankie dat julle gekyk het. Gaan like en subscribe en deel dit met julle vriende as julle kan relate. As julle dalk in julle 30's is en julle het 10 jaar terug ook sulke dodgy updates gedoen. Comment, laat weet my. Ja, comment actually van julle memories. Dit sal nogals cool wees. Ja, comment julle memories of kom vir 'n braai en kuier en kom ons chat oor ons awkward dae. Cheers. Wil jy die lead vat? Ek gaan. Hier is die einde van hierdie Facebook vergeet nie episode saam met my man, Ewald Botha.